Mag jy nou lank kies van die kou? Ja, ek weet, dit is moeilik om so lank stil te sit. Maar weet jy, dit is hoe ons lewe is. Partykeer is ons in die kou. Ons het die middele om te kan beweeg, maar ons beweeg nie. Want daar is soveel dinge wat ons terughou in die lewe. Of het nou is hulpmiddels om my foon toe te vat, want jy weet, om mekaar te laat beweeg, het jy sekere middele nodig, soos petrol, krag, batterij, om die krag te verskaf, so kan ek aangaan. Maar so sit ons in ons geestelike koue, maar die koue gaan nouwens nie, want ons het tekortkomings, wat ons terughou, of het nou siekte is, of het nou finansiële hulpmiddels is, of het nou drome is, wat net nie meer gebeur nie, of het nou mense is, wat my terughou, maak dat ek nie kan aanbeweeg nie. Maar ek wil jou aanmoedig. Miskien sit jy nou al lank in jou kou en jy kan nie aanbeweeg nie. Beloof die Bybel vir ons op soveel plekke dat God saam met ons is. Dat hy saam met ons hierdie pad stap. Jy moet dit net glo. Jy moet dit net regtig waar te hou te neem dat hy saam met jou is. En so kan jy dan hierdie kou van jou aan die gang kry om aanhou te beweeg vorentoe. Kom ons ry.